So look, guys, that out was your room is the mayor back with another public service announcement. Kyk hier, dis public service announcement, but don't for me bro. Kyk hier, ek weet baie mense is by die huis vir die lockdown en almal gaan mal en hulle kop, almal wil net uit, almal wil net party, almal op die baan is en so en almal wil weer by die parties, weer by die pool en is in snaf en is in twang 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 twang. So goed, sies wat ek my bro, kyk hier, my public service announcement, die kyk hier, ek smaak 'n boerse duit my bro, 'n baie smakelike rakom mama's cheeseburger en hy wings met die blue cheese sauce. En weet jy wat smaak? Jo my bro, nie eens 'n double quarter pounder, 'n grand chicken mayo of 'n grand chicken spicy met 'n orange juice op die kante met 'n paar jalapeno wings. En my bro, ek smaak alles my bro. Ek smaak Wimpy double hot dogs met kaassoep. En ek kyk, ek smaak 'n milkshake met samosas en 'n paar chicken rolls. En dit smaak, jo, 'n man smaak net uit, uit. Ek kan nie wag om weer uit te vind wat ek bak en brol soos 'n ou maas op ons hier, jou tyd, my ma vra, ja, is wat jy doet, ek bak en brol soos 'n kok, ek bak en brol jou tyd, as net jou mini steak patties, en jou eggs, ek sal just van eiers, ek sal just van eiers, ek is just van 2 minute noodles, ek is just, jou tyd bak en brol, ek is amal soos wat sy chef, he, hou my soos Gordon Ramsay, ha, binnen, ja, sis, en ek is die naked chef, en ek is dit, ja, yes, ek is amal soos Nigel in die kitchen, en my goede proeve, fuck, wat ek is just, jou tyd, kyk, ek al nooit soveel huiskos gefrietie, as jou rys en jou attepel en jou fucking noodles en jou baked beans, as jyltyd, wanneer vir die man in Ocean Basket, ja, ek verlang so my helike soos, hy Ocean